Ons lees die oordeenking vir die 14de Oktober uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif by vandag se gedeelte is God se eer. Ons teksvers kom uit Romeine 2 vers 24. Daar staan geskrywe: Inderdaad, soos daar geskrywe staan, as gevolg van julle optrede word die naam van God deur die heidene nasies belaster. Daar is ook 'n tweede teksvers en dit kom uit Esegiël 36 vers 21 en dit lees soos volg: Ek is begaan oor my heilige naam wat oneer aangedoen word deur Israel onder die nasies waar hulle gekom het. Ons is God se ambassadeurs, sy verteenwoordigers. Mense kyk na ons en oordeel Christendom op grond van ons optrede of gebrek aan optrede. Ons is nie slegs verantwoordelik vir die onder ons sorg wat na ons opkyk en ons voorbeeld volg nie. Nie Christene kyk na ons. Op grond van ons manier van lewe besluit hulle dikwels vir of teen Christendom. Wat sien hulle? Kwaadpraat, onmin, vyandskap, broer wat teen broer opstaan, leuns, bedrog. Moontlik sien hulle selfs die klein minder skadelike dinge raak. Die manier waarop ons 'n telefoon antwoord, of 'n vreemdeling groet, of met ons kinders praat wanneer ons dink niemand hoor nie. Ons ongeduld met ouer persone wat vergeetagtig is, of nie so vinnig kan beweeg of besluite neem nie. Ander moet God in ons kan raak sien. Hy het ons na sy beeld gemaak. Hy het homself as model gebruik toe hy ons gevorm het. Dieselfde eienskappe wat in hom is, het hy in ons uitgekerf. Liefde, vriendelikheid, verdraagsaamheid, trou en opregtheid. Die naam van die beeldhouer is op elkeen ingegraveer en hy maak nooit 'n fout nie. Ons is geroepenes. Ons moet ons God, na wie se beeld ons geskape is, hier op aarde verteenwoordig. Here, U wil hê dat ek 'n draer van U alles oorkoepelende liefde sal wees. Maak my getrou. Amen. Dankie vir u saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.